Daar was niks besonders aan die oggend nie. Today's story will encourage you to keep going even when life gets tough. You'll be guided step by step using a highly effective method to help you truly understand and learn Afrikaans. First, you'll learn a few keywords from the story. Then we'll listen to the story slowly in Afrikaans. After that, you'll hear the English meaning, repeat each line, and finally enjoy the story at normal speed. Are you ready? Let's begin by learning a few words from the story. Moeg, moeg. Wag, wag. Begin, begin. Verskoning, verskoning. Vrees, vrees. Aanhou, aanhou. Keuse, keuse. Great! Now listen as I tell the story slowly in Afrikaans. Relax and see how much you can understand. We'll explain everything line by line later. Daar was niks besonders aan die oggend nie. Die alarm het soos altyd afgegaan, maar sy het bly lê. Sy was moeg, moeg versukkel, moeg in sirkels beweeg, moeg vir moeg wees. Sy dink, net nie vandag nie, môre sal ek begin. Maar môre bly altyd môre. Sy staan op en maak koffie. Alles voel dieselfde. Sy kyk deur haar foon. Ander mense doen goed. Ander mense beweeg vorentoe. Sy sê vir haarself, hulle het meer tyd, meer geld, meer hulp. Verskonings laat haar beter voel. Later die dag loop sy 'n vriendin raak wat voorheen net soos sy was. Maar iets is anders. Sy vra, wat het jy gedoen? Haar vriendin antwoord, dis baie eenvoudig. Ek het opgehou wag. Daardie woorde bly by haar. Sy dink daaroor en besef, niemand kom nie. Niemand gaan haar red nie. Net sy en haar keuses, elke dag. Die probleem was nooit tyd nie. Dit was vrees. Daardie aand begin sy, 'n klein stappie, net 5 minute. Dit voel ongemaklik, maar dit voel reg. Daar word weke. Sy hou aan. Sy kla minder. Sy wag nie meer nie. Alles wat die moeite werd is opdraand. Dis nie maklik nie, maar sy hou aan. Sy gee nie op nie. Nou vra ek jou, wat hou jou terug? Daar is nie môre nie. Daar is net vandag. Jy kan dit doen. Jy het alles wat jy nodig het. Dis jou droom. Begin vandag. Are you enjoying these videos? Give this video a like and hit subscribe. It really helps us bring you more fun Afrikaans stories. So, how did it go? Were you able to find some of the words we've learned in the beginning? Now we're going to listen to the story again, this time with English translations. Try to remember and understand as much as possible. Daar was niks besonders aan die oggend nie. There was nothing special about the morning. Die alarm het soos altyd afgegaan. The alarm went off like always. Maar sy het bly lê. But she stayed in bed. Sy was moeg. She was tired. Moeg versukkel. Tired of struggling. Moeg in sirkels beweeg. Tired of moving in circles. Moeg vir moeg wees. Tired of being tired. Sy dink, net nie vandag nie. She thought, just not today. Môre sal ek begin. Tomorrow I'll start. Maar môre bly altyd môre. But tomorrow is always tomorrow. Sy staan op en maak koffie. She gets up and makes coffee. Alles is dieselfde. Everything is the same. Sy kyk deur haar foon. She looks through her phone. Ander mense doen goed. Other people are doing well. Ander mense beweeg vorentoe. Other people are moving forward. Sy sê vir haarself. She tells herself. Hulle het meer tyd. They have more time. Meer geld. More money. Meer hulp. More help. Verskonings laat haar beter voel. Excuses make her feel better. Later die dag loop sy 'n vriendin raak wat voorheen net soos sy was. Later in the day, she ran into a friend who used to be just like her. Maar iets is anders. But something is different. Sy vra, wat het jy gedoen? She asks, what did you do? Haar vriendin antwoord. Her friend answers, dis baie eenvoudig. It's very simple. Ek het opgehou wag. I stopped waiting. Daardie woorde bly by haar. Those words stay with her. Sy dink daaroor en besef. She thinks about it and realizes. Niemand kom nie. No one is coming. Niemand gaan haar red nie. No one is going to rescue her. Net sy en haar keuses elke dag. Just her and her choices every day. Die probleem was nooit tyd nie. The problem was never time. Dit was vrees. It was fear. Daardie aand begin sy. That evening she starts. 'n Klein stappie. A small step. Net 5 minute. Just 5 minutes. Dit voel ongemaklik, maar dit voel reg. It feels uncomfortable, but it feels right. Dae word weke. Days become weeks. Sy hou aan. She keeps going. Sy kla minder. She complains less. Sy wag nie meer nie. She doesn't wait anymore. Alles wat die moeite werd is, is opdraand. Everything worthwhile is uphill. Dis nie maklik nie. It's not easy. Maar sy hou aan. But she keeps going. Sy gee nie op nie. She doesn't give up. Nou vra ek jou. Now I ask you. Wat hou jou terug? What's holding you back? Daar is nie môre nie. There is no tomorrow. Daar is net vandag. There is only today. Jy kan dit doen. You can do it. Jy het alles wat jy nodig het. You have everything you need. Dis jou droom. It's your dream. Begin vandag. Start today. I hope you feel encouraged by the story. Now it's your turn to practice speaking. Repeat each line from the story. It's not about getting it perfect, it's about taking the first step. Daar was niks besonders aan die oggend nie. Die alarm het soos altyd afgegaan. Maar sy het bly lê. Sy was moeg. Moeg versukkel. Moeg in sirkels beweeg. Moeg vir moeg wees. Sy dink, net nie vandag nie. Môre sal ek begin. Maar môre bly altyd môre. Sy staan op en maak koffie. Alles is dieselfde. Sy kyk deur haar foon. Ander mense doen goed. Ander mense beweeg vorentoe. Sy sê vir haarself: Hulle het meer tyd, meer geld, meer hulp. Verskonings laat haar beter voel. Later die dag loop sy 'n vriendin raak wat voorheen net soos sy was. Maar iets is anders. Sy vra, wat het jy gedoen? Haar vriendin antwoord, dis baie eenvoudig. Ek het opgehou wag. Daardie woorde bly by haar. Sy dink daaroor en besef, niemand kom nie. Niemand gaan haar red nie. Net sy en haar keuses, elke dag. Die probleem was nooit tyd nie. Dit was vrees. Daardie aand begin sy. 'n Klein stappie. Net 5 minute. Dit voel ongemaklik, maar dit voel reg. Daar word weke. Sy hou aan. Sy kla minder. Sy wag nie meer nie. Alles wat die moeite werd is, is opdraand. Dis nie maklik nie. Maar sy hou aan. Sy gee nie op nie. Nou vra ek jou. Wat hou jou terug? Daar is nie môre nie. Daar is net vandag. Jy kan dit doen. Jy het alles wat jy nodig het. Dis jou droom. Begin vandag. Time to practice. I'll say the English, you say the Afrikaans. Ready? Let's go. Realize. Besef. Tired. Moeg. Excuses. Verskonings. Move forward. Vorentoe beweeg. Fear. Vrees. Choices. Keuses. Keep going. Hou aan. Uphill. Opdraand. Well done! Now we are going to listen to the story at normal speed. Relax and enjoy listening to Afrikaans spoken naturally. Daar was niks besonders aan die oggend nie. Die alarm het soos altyd afgegaan, maar sy het bly lê. Sy was moeg. Moeg vir sukkel, moeg vir in sirkels beweeg, moeg vir moeg wees. Sy dink, net nie vandag nie. Môre sal ek begin. Maar môre bly altyd môre. Sy staan op en maak koffie. Alles is dieselfde. Sy kyk deur haar foon. Ander mense doen goed. Ander mense beweeg vorentoe. Sy sê vir haarself, hulle het meer tyd, meer geld, meer hulp. Verskonings laat haar beter voel. Later die dag loop sy 'n vriendin raak wat voorheen net soos sy was. Maar iets is anders. Sy vra, wat het jy gedoen? Haar vriendin antwoord, dis baie eenvoudig. Ek het opgehou wag. Daardie woorde bly by haar. Sy dink daaroor en besef, niemand kom nie. Niemand gaan haar red nie. Net sy en haar keuses elke dag. Die probleem was nooit tyd nie. Dit was vrees. Daardie aand begin sy, 'n klein stappie, net 5 minute. Dit voel ongemaklik, maar dit voel reg. Daar word weke. Sy hou aan. Sy kla minder. Sy wag nie meer nie. Alles wat die moeite werd is, is opdraand. Dis nie maklik nie, maar sy hou aan. Sy gee nie op nie. Nou vra ek jou, wat hou jou terug? Daar is nie môre nie, daar is net vandag. Jy kan dit doen. Jy het alles wat jy nodig het. Dis jou droom. Begin vandag. Fantastic work today. Keep listening, reading and speaking. Every little bit counts. Can't wait to see you in the next story. Goodbye.